Een van die specialistvelden wat ik al hier aanbied bij die fabriek is ozoonbehandeling. Ons het een van ons prachtmeisiekinders gestuur op een ozooncursus om een specialistveld aan te bied vir gezondheid. Ozoon is een baie belangrike behandelingstechniek wat wereldwijd erken word. Chanel, baie geluk met jou prestatie en jou cursus. Maar wil jy vir ons vertel, hoekom is ozoon so'n belangrike behandelingstechniek? Kom ons begin met wat ozoontherapie is. Dit verwys na die proses om ozoongas in jou lichaam toe te dien om siektes en wonde te behandel. Dit is waar jou gewone suurstof 'n O2 molekule is ozoongas 'n O3 molekule. Al wat dit doen is, dit is om die lichaam se vermoë tot selfgeneesing te stimuleer, ja, deur die lichaam te help om van gifstof ontslae te raak en die lichaam met lewendige suurstof tot optimale herstel te voed. En 'n ding wat suurstof het vrot nie, nee. Dit is so. Ozoon se belangrike, die of die derde molekule wat daar in ozoon is, geen bakterieë of skadelike patogene kan binne 'n derde suurstofmolekule oorleef nie. Ja, so dit is sy doel. Sy doel is om enige patogene te verwyder uit die liggaam uit. Die ander twee molekule is om net suurstof in die liggaam in te bring. So dit is die derde molekule se doel. Het jy idee wat gebeur as ozoon met 'n skadelike patogeen in aanraking kom? Ozoon ontplof letterlik soos elektrisiteit in slegte patogeniese selle. En dan maak jy op die manier dood en hy laat die lichaam nog met suurstof. Ja, en dan wat die ozoon ook doen, is soos wat hy die slegte selle laat ontplof, maak hy die gesonde selle al hoe sterker. Want hulle het suurstof nodig. Ozoonbehandeling is vooral belangrik met mense wat swak bloedsomloop het. Dit verduidelik eindelijk homself, is dit nie? Dit is, maar die bloedsomloop gewoonlik in 'n mens se bene is die ergste. So dan daarvoor sal 'n mens dan bagging gebruik waar jy ozoon dadelik op 'n sekere plek kan kry wat dan sal help met bloedsomloop op 'n sekere deel. Met ander woorde, jy sit 'n bagging beteken ons sit 'n plastiek sak om daai been of daai gedeelte en dan sit jy suurstof daar binne op die wonde of op die sere of op die hele been. En die suurstof word deur die vel geabsorbeer. Dit is so, dit hang af as daar nou wonde is, dan kan jy nou nie altyd die vel verhit nie, maar as daar nie wonde is, dan verhit jy eers die vel, sodat die liggaam se pores kan oopmaak, sodat die ozoon dit makliker kan inneem. Sê vir my, waarvoor kan mens ozoon alles voor gebruik? Jy kan dit vir baie goed gebruik, jy kan dit gebruik vir jou digestive system, wat nou jou verteringsstelsel is. Jy kan dit gebruik vir velsorg. Jy kan dit gebruik om net 'n gesonde leefstyl te hê. As jy kanker het, dit verwyder kankerselle. Dit het baie voordele tot 'n mens. Ons het al kankermense of eksterne wonde hier behandel met ozoon tot groot sukses. Nie dat die mens dit kan waarborg nie, ek dink Hendrik is een. Ja, Hendrik is, maar Hendrik kom al 'n lang tyd saam met ons waar hy borskanker het. Ek dink dis nou 9 maande of 10 maande waar sy kankergewas op sy bors baie, baie verklein het. Ek dink ons sit nou met 2 cm waar hy 10 cm was. Ja, hy het ook 14 knoppe of 17 knoppe of iets van hierdie aard gehad, is dit nie? Ja, en die dokters het ook baie spiere verwyder. En Pat is nog 'n geval, is dit nie? Pat is, sy het ook baie, baie goed herstel. Sy het nou net nog 'n klein kolliekie en dan is haar hele wond toe. Van graad 2 borskanker, is dit nie? So met ander woorde, ons kan ozoon direk op wonde gebruik tot groot sukses. Wat er ander tegnieke is nou dan, met ander woorde, dis wonde? Wel, jy kry oorinsufflasie, neusinsufflasie, jy kan ozoonwater drink, jy kry 'n ozoonsalfie wat jy kan aansmeer, jy kry blaasinsufflasie, vaginale insufflasie, rektale insufflasie en dan kry jy na jou ozooninspuiting. Wat jy suurstof direk in die bloedstroom insit. Ja. Met ander woorde, dit is 'n behandelingstegniek wat suurstof heeltemal in die liggaam insit wat tot voordeel is van vele siektetoestande. Dit is reg. Ook depressie. Dit is, omdat depressie in jou gut begin. En omdat ozoon dit herstel jy ook depressie op dieselfde tyd.
en hy al die skadelike elemente of die skadelike toksiese selle of vrye radikale in die lichaam uit. Ja. Hoe maak mense met jou kontak, Janel? Wel, jy kan ons kantore bel, daar is nommers op die internet en oralste op Facebook waar jy dit kan kry. Anderste partij van my kliënte maak direkte kontak met my, maar ek verkies dat hulle liewerste deur die kantore kontak maak. Hoe lang duur so 'n behandeling? Dit hang af van waar ons begin met die proses. As jy nou net begin het, dan is 'n sessie makkelijk 25 minute, omdat ek baie klein begin. So dit is 'n 5 ml inspuiting, dan is dit 10 minute oorinsuflasie en 10 minute neusinsuflasie. Hoe langer jy aangaan, hoe meer word dit. So die tyd word al hoe meer. Ons probeer in 'n uur bly. En natuurlik het ons ook hier die sauna tipe van ozone wat ons ook hier aanbied. Ja, ons het hom, hy verhit die liggaam, so jy kan ontslaa raak deur swaar metale, mense wat chemo gehad het, wat dit doen, jy detox deur jou vel, so dit is nie so erg op jou organe nie. Janel, baie dankie, en dankie dat jy bereid was om vandag met ons te gesels. Dit is 'n groot plesier.